Auwens, ons bespreek nog steeds oor die handelinge kerk. Ons praat oor sekere fasette wat ook nog uitkom. Sekere fasette rondom hierdie beginsels en sentrale temas wat ons deurgehandel het. En een van die een van die belangrike wat sal ek sê ingredients, bestanddele, se verkeerde woord, is wysheid. 'n Wysheid met jou woorde wysheid met jou woorde. Daar is so 'n koneksie as jy deur die boek Spreuke sal gaan. Sal jy sien hoeveel keer word 'n dwaas geetiketeer, word 'n dwaas geïdentifiseer as iemand wat net kan sê wat hy wil. Wat ook al hy voel, as hy gewip is, kan hy wat ook al net uitgooi. Nou ja, die ou vertaler praat van 'n sot samaal rowe word, nee. 'n dwaas of 'n sot, 'n sot in sy dwaasheid. Net wat hy sê, hy kan net sê wat hy wil, maar die verstandige, die wyse wat eers raad vra, die wyse wat eers stilte sal lê in sy hart. Daar's so 'n koneksie tussen wysheid en woorde. En dat met jou woorde Dit 'n vrug is sal wees of jy dwaas is en of jy 'n e dwaas is en of jy 'n e wyse is. Ons is maagde as ek so kan stel. Ons is eenkant gesit vir God se alleen gebruik. 'n Maagd is een wat nie haarself vir sommer enige iets gegee het nie of vir 'n ander man nie. 'n Maagd is eenkant gesit. En so staan ons en ons is eenkant gesit vir Sy alleen gebruik. Amen maar in daardie konteks wat ons eenkant gesit is vir God waar ons ons alles insit om eenkant gesit te wees vir hom laat dwaasheid nie ons lewe laat struikel nie laat dwaasheid nie die dinge te vergeef maak vanwaar ek myself gee maar dis te vergeef ek gee myself te vergeef maar laat wysheid jou keuses beskerm laat wysheid daai wag vir jou mond is daai ding wat jy nou hier vooroor het dink net jouself in wysheid wysheid sit hier die masker maar die masker wat wat staan teenoor 'n klomp ghamors woorde nou ek wil 'n voorbeeld gebruik maar nou weet ek nie hoe gaan ons dit doen nie ehm um, so staan jy vir my daar staan jy vir my daar jy is vir my daar en jy is vir my daar Ons het dit al gedoen. Ons het dit al al gedoen, maar ek het 'n paar ouens gevra as jy nie daar staan asbief. En jy daar sou ja. Ons het 'n hele sirkel gevorm. Wie onthou die sirkel wat ons so gevorm het? Daar's een. Ag, prys die Here. Twee. Halleluja. Die res ek seën julle met 'n met 'n wysheid. My put my sussie daar stemme en die wyse man gaan homself op die regte plek posisioneer. Daar's stemme in ons wat praat. Daar's woorde wat rondhardloop, selfs in hierdie tyd met die corona en al die goedjies wat gebeur. En in die laaste dae sê, daar gaan soveel leringe wees, daar gaan soveel goed wees wat mense sê. En veral met die sosiale media. Hallo, hang jy 20 goed daar voor jou hê in jou hand? wat van oor die 10 dalk totale misleiding gaan wees. Kan weet, ek sê nie dit is maar waar elkeen praat in sy rigting profeties. Elkeen praat in sy rigting sy perspektief, sy perspektief, sy opinie. En wat is van God? Wat is nie van God nie. In die verlede is dit maklik as God vir jou gesê jy is deel van daai kudde dat jy saam met daai kudde en saam met daai gemeente gaan in 'n sekere rigting. Nou is daar 50 predikers in ons huise. En dit beteken nie hier's die enigste regte en Pieter en en Konrad ons is die regte eh uh, leraars nie. Dit beteken net as God jou hier gesit het dan het hy 'n sekere doel. As God daai man in CRC gesit het dan was dit vir 'n sekere doel in daai AGS en daai New Covenant Kerk. Wat 'n kerk as God hom daar gesit het dan wil God hê hy moet van daar af eet wat ek het my sue so konstel. Hallo? Maar daar's soveel goed daar buite en dan kan ons ons hardloop hierdie restaurant toe en ons vat uh, twee stukkie sampioene van die voorgereg. Hardloops daar en ons vat ons happie vis en ons vat ons daar en ons vat ons 'n happie kool en hardloops vinnig weg na 'n nou, ander restaurant wat vir ons hierdie pudding gee en dan eet ons daar 'n bietjie pudding. Ons like daai pudding en ons like daai pudding, like pudding. Maar my sisteem gaan totaal deur mekaar wees. In plaas van Is dit nie in 'n huis dat dis nou die kos. Pa en ma het nou daai kos gegee. Nou moet dit nou nie ingewurg word nie en dis nie sonde as jy die buurvrou se kos eet nie. Maar daar's sekere dinge wat God vir ons het. Maar in rondom dis die een faset, maar rondom stemme, my moet my sis ek kan daar 'n stem van vrees wees. Nou jy gaan goed praat van hoe jy vrees in my wil sit stem van rebelly. Uilik die heiligste. Ag, kom ons maak maar vanmôre as vir kurenus. OK, jy gaan sê wat die Here sê, né? Nee? Ek gaan kom hoor. En jy gaan sê wat eh uh, godsdienstigheid sê. Misleiding sê. Jy is beskerm deur die bloed van Jesus, maar vir die voorbeeld. Maar hier is ek my word my sús en my gees praat met my en my vlees praat met my so ek moet eintlik twee van hulle een hierso sit en een hierso sit. Hierso's twee stemme wat met my praat. My vlees en my gees. Daar's 'n stem in my gees, daar's 'n stem in my vlees en die vyand gaan die stem in my vlees gebruik, Heilige Gees getuig in my gees en ek gaan saam met God praat van uit my gees. En daai stemme gaan jy nie net kan uitstels kan kanselleer nie. Maar jy gaan bes, besluit waar posisioneer jy jou. Nou as hulle begin praat, as almal begin praat, nou begin praat so. Of, nou en en ek hoor, nou ek sukkel om God se stem te hoor. Daar's God se stem, maar daar's soveel ander stemme wat praat. Daar's stem van die pressie, daar's 'n stem van vrees, daar's 'n stem van dit, daar's 'n stem van al hierdie goed praat met my. Maar gebed is posisionering wanneer ek begin regtig bid bid in tale en bid en ek bid die woord en ek en ek bid en ek glem my lewe voor hom neer kom ek nader hier na toe en positioneer ek my lewe waar wat gebeur hierdie stem word duidelik en daardie stemmer word al hoe meer dof dof daai stem raak in ek sê vir jou inderdaad ek hoor sy stem soveel duideliker want ek posisioneer my weg van dit ek loop weg van die vrees ek loop weg van die rebel ek loop weg van daai misleiding daai godsdienstigheid met die performance daai skuldgevoel dat ek nie alles reg kry nie ek loop weg van dit en ek loop nader aan hom wag op hom kom nader na hom deur gebed posisioneer jouself by hom Dit beteken nie daai stemme is nou net gone en daai duiwas het opgegee en in misoedigheid en depressie teruggegaan. Help toe en verlosies vir gesê my mandaat is klaar. Jy het my gesign na daai daai Pieter whoever. Maar ek is nou klaar. Ek is moedeloos want hy het nie vir my vandag geluister nie. Daai goedjies is gesign soos wat daai engele gesign is na jou toe. En die Heilige Gees by jou sal bly, in jou sal bly totdat Jesus kom. Maar alkie wat gesign is Jy besluit vanmôre dat hulle word geïgnoreer. Jy gaan nie na daai gemors stem luister. Daai Robbie se stem wat sê jy luister nie na jou pa nie. Daai gemors stem wat sê, weet jy, jou vrou is die skuldige een. <coughs> daai gemors stem wat sê, jy is alleen die skuldige een en jy gaan sit in selfveroordeling by 'n gees van godsdienstigheid, maar jy kan nie God se stem hoor nie want jy is so na aan jou omstandighede die stem van jou omstandighede of hysos hier stem van jou omstandighede jy is so naby aan jy stop die Here jy soek 'n antwoord maar jy kry hom nie Jakobie sê omdat jy verkeerd bid. Here verander hierdie omstandighede. Is jy met my en sô so bid jy die Here verander my finansies. Hierso is my vrees rondom finansies. Here verander my finansies. Here Help my dat hierdie reus moet val in die naam van Jesus. Maar wat ek hoor is hierdie stem van finansies en finansiële uitdagings wat op my skree, man. Omdat my familie het nie werk nie, moet ek hulle nou maar inbring, my bottie of my neefie of my niggie of my oupa grootjie, moet ek hulle nou maar inbring. Of Here, kom, kom nou raai. En ek bid en ek staan hier. Ek sit gesete sy saam met Christus in hemelse plekke. Hallo. En vanuit hierdie plek. Ek sien saam met u woord oor my finansies. Ek sien saam met u woord oor daai gemors wat wel heers in my lewe. Ek sien saam met u woord teen hierdie godsdienstigheid. Ek sal nie meer perform niemand ek is ek is by u, eet my lief. En soos wat ek bid, hoor ek God wat met my praat wanneer ek met hom praat. Wanneer ek met hom praat, praat hy met my. Baie keer val in my lekker in die Here en dit is so so lekker as in my Herede val. Nou voordat ek begin nonsens praat in 'n rigting in. Ons het hoort my gebedsommer. Is dit nie wat moet gebeur nie? Maar te veel my bood my sis, gaan staan jy op 'n verkeerde plek. Dankie Jêhu. So ek moet ek moet daai ding in lyn kry. Maar ons praat oor woorde. My weekwoord van Maandag tot en met vandag is Jakobus. En vanuit dit het ek ervaar dat die Here sê, ons moet kyk na Jakobus. En soveral ek sê Jakobus 3, ons gaan net vinnig deur hom gaan. Ons het 'n reeks gedoen vir 5 weke. Ehm um, so 6 jaar gelede. Maar ek weet dit is so gevestig in julle lewe. Maar as ons net 'n hersiening kan doen daarvan, asseblief. Net van hoofstuk 3, 'n fasette. Die tong, Jakobus 3 vers 6 tot tot 8 sê die tong is 'n onbedwingbare bedwingbare wat besmet dit besmet jou lede. Dit is 'n vuur van ongeregtigheid word uit die hel uit aangesteek. En dit steek jou hele lewensloop aan die brand. Kan ons dit res wegvat? Is dit moontlik? O, oh, dis nie moontlik nie. Alraat. Asseblief fokus net op hierdie eerste een. Ek weet julle wil alles neerskryf, maar kan julle net op die eerste een fokus? Asseblief. Om te sê wat my boet, my sus gaan in jou aan. Wat gaan in jou aan? Ek wil hom sommer so net so lees. Die tong is ook 'n vuur. Die wêreld van ongeregtigheid. Net so 'n plek neem die tong onder ons lede in. Dit besmet die hele liggaam en steek die hele lewensloop aan die brand. Dit word uit die hel uit aangesteek. So die tong kan nogal baie doen. Want daar's 'n onsaglike gesag wat jou tong het. Want met die tong, met die mond balei ons tot geregtigheid. Ons glo geregtigheid ons bely tot redding. Né? Sê Romeine 10. So wanneer jy jou mond kan oopmaak onder leiding van die Gees en sê Here, hier is my lewe. Ek gee myself vir U. Ek glo dit, ek sê dit, ek vat dit. Weet jy, jy het dit jou uit die koninkryk van die duisternis gevat tot in sy wonderbare lig en dit vir jou tot in ewigheid jou toekoms verander. Wow. En die en daai daai een wat hom aangesteek het was hier in hier. Hier en hier. Maar net so kan hierdie hierdie tong nie deur die vuur van die Heilige Gees aangesteek word om te sê Here Jesus my lewe nie. Dis die Heilige Gees wat ek, as dit nie vir die Heilige Gees was nie kon jy nie jou lewe vir God gegee het nie. Dis onmoontlik. As dit nie vir die Heilige Gees is nie, kan jy nie vandag 'n 'n kwaliteit keuse maak. As die Heilige Gees nie kom en daai vuur op jou tong sit nie, Wat dit op vandag gebeur nou weer. Die vuur. Hallo, die vuur was daar. Wanneer jy praat, is dit soos vuur. En die vuur van God sê Here laat die vuur van God my tong aanraak. Dat hy kom ons sommer by my op, hier was daai profeet, die koel. Dit sê mond, dit sê tong aangeraak om weet wie was dit Jesaja of Jeremia? Een van daai groot beere. Jesaja of Jeremia of Jesiegel, een van daai drie. Iemand kyk gou vir ons. Was dit Jesaja? Moet Jesaja wees. Hierdie tong, Here, laat die vuur van die Heilige Gees hom aanraak. Want of die vuur van die Heilige Gees, of die vuur van die Heilige Gees gaan op hierdie tong brand, of die vuur uit die hel gaan op hom brand. Maar op hierdie tong gaan hy brand. Steek jou tong uit en raak daai masker. En op hierdie op hierdie kaggeltjie. Kom op hierdie kaggeltjie. Hande vuur van die Heilige Gees brand of 'n vuur wat uit die hel uit aangesteek is. Een van die twee. Maar powerful is hierdie tong. Powerful. Hy besmet jou lede. Maar mag dit verander in Jesus naam. Mag dit verander in Jesus naam. Oké. Okay. Spreuke 18. Spreuke 18. Waar wil ek waar wil ek hom vat? Ærens. Ærens is hy. Wil julle nie daarso neer skryf asseblief? Handelinge 4 vers 29. Of is dit nou eers verder? Ekskuus julle, dis eers verder. Spreuke 18. Ons vat net eers Spreuke 18. Hy wat hom afskei, soek sy eie begeerte. Daar in Spreuke 18 praat soveel van woorde, maar asseblief gaan sommer deur die hele boek Spreuke. Jy gaan kyk na na woorde en wysheid. Hy wat hom afskei, soek sy eie begeerte. Hy bestry alles wat waarlik tot voordeel strek. As ek my posisioneer waar dit oor ek gaan. Ek's nou in hierdie sirkel, my moet my sis my tong is nie daar in gebed voor God nie, maar ek skei my af met my eie begeertes. Dan gaan ek dinge bestry wat van God afkom. Ek gaan myself regverdig. Ek gaan hierdie twis in my hart hê. Ek gaan met mense issues kry, net soos dat ek met mense 'n issue. Ernst. Ek kyk myself af met my eie begeerte. Ernst, gaan dit te veel oor my? As daar hierso binne woorde is en wat stry met ander mense. Moet God my help. Hallo bestry dit wat actually tot voordeel strek. Selfs stry wanneer God dissipline wil bring. Nee. Die dwaas het geen beheer in verstandigheid nie, maar net daarin dat sy hart geopenbaar word. Die dwaas, ek wil my opinie lig. Ek wil net my hart met jou deel. Ek wil net my lewe, ek wil net hierdie ding uitsorteer met jou. Jy kom soos 'n dwaas, maar dink jy wil jou hart uitsorteer met daai ou. Kom met die worde van God. Kom waar jy gehoor het wat het God vir jou gesê. En op grond van wat God vir jou gesê het, kom jy met daardie vuur op jou tong en sorteer met jou boet, met jou broer, met jou suster die dinge uit. Ag Here help my eers te. Ek kniel eers uit, maar ek hoop julle kniel ook uit. Maar Here, die Here moet ons help. Is ons met mekaar? Hierdie dwaas verwek partuiskappe. Ons gaan nie deur dit gaan nie. Ek wil net hier net vir julle 'n voorbeeld wys van 'n stekere deel in in die boek Spreuke. Want met my tong. Ek praat hier. Hier kan dit geskinde word. Hier kan dit. Jong, ek wonder van dit. Ek daai man so, daai man so, daai daai vrou so. Wat ek met hierdie tong kan doen. Die lippe van die dwaas kom met getwits en sy mond roep na sla. Ah! Sy mond roep na sla wat beteken? Simon roep dat daar dissipline moet kom. Want hierdie tong gaan waar hy wil. Hierdie woorde gaan waar hy wil. Hierdie lippe van hierdie dwaas maak wat hy wil. Hy is all over the place. Maar hy roep na dat daar dissipline moet kom. Ons moet alles tot hier kom. En wat is die groot ding wanneer jy daai dissipline moet vat? Die dwaas praat wat hy wil en sy woorde gaan oral. God sê wees stil en weet en weet wees stil en weet bring daai woorde bring daai woorde stil bring jouself om op 'n plek stil te word en dit besef as my tong sê wat hy wil dan is dit 'n dwaas dan praat hierdie 'n dwaas en ek is nie 'n dwaas nie jy lê vat jy hoor wat ek sê asseblief Ag glo jy lê saam met my in die gees en jy lê saam met wat wat ons hierson nou praat. Die woord van die kwaadstoker is soos lekker naye en dit gly af na die kamers van die binneste. Hierdie daai's al daai verse wat daar aan die voorkant daar aan die begin staan. Die kwaadstoker. As die vyand wil hê, dan moet 'n vuur gebeur. Daar moet kwaad gestook word. Die woord kwaadstoker is eintlik ons stook hierdie vuur maar dit is iets wat gif is. Dit is iets wat ander kan vernietig. Daar's 'n vernietigende vuur, my boet my sis en daar's 'n vuur wat van God afkom. Maar God se vuur vernietig daardie vuur wat jou kan vernietig. Hallo. Die vyand het 'n vuur gestel vir hy vir hy vriende van Daniël. Maar God was in daai vuur. Hallo. Die vuur van God beskerm jou teen 'n vuur wat jou kan vernietig. Laat sy vuur in jou lewe toe. Hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het, vir hom sal dit 'n sotheid en 'n skande wees. <laughs> so, hierof, Jom. Emil. Ja, ek het hom so gekyk en sê, "Ag, reg, ek bely voordat ek vandag hiersou kom staan." Want ek het duidelik dit al 'n paar keer gedoen. Hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het, vir hom sal dit is sotheid en 'n skand wees. Hm, ek dink die nuwe vertaling sê dit sagter, maar Tobias het besluit hy sê dit so. Goed, 'n broer 'n broertjie wie oortree is, is erger as 'n sterk stad. When you take offense, my boodskap is wanneer ons mekaar seer gemaak het en jy en jy voel jy moet hierdie hart beskerm en jy woorde teen daardie persoon da's kwad die nou raai persoon. Jy bestry die situasie, jy het 'n stryd oor hierdie situasie. Jy bou om jou hierdie sterk stad. En die buiteminse se wat naby jou is, veronderstel is om te kom, kan nie naby jou kom nie. Want jy het hierdie hierdie ding. Ons noem dit onleerbaarheid baie keer. Wees versigtig wat jy met die seer maak in jou lewe en nie te leerstellings. OK ag god onsself. Dan sê, dan gaan ons aan. Die keuses van woorde. Daar's ons 5, ons gaan hom vinnig vat. Ons gaan hom vinnig vat, die keuses van jou woorde. Dood en lewe is in die mag van die tong en elkeen wat dit graag gebruik sal die vrug daarvan eet. Ons ken hom, né? Dis vers 21 ook van Spreuke 18. Dood en lewe is in die mag van die tong. Ek moet nie verder veel daaroor sê nie. Julle het hom basies, julle het hom basies klag gehoor. Goed en nee nee nee, net om maar een nê. Nee. Handelinge 4. Ons kyk dan na Handelinge 4. As jy hulle honderde skryf, daar is soveel voorbeelde wat jy kan vat in uh in die boek Handelinge oor die Nuwe Testamentiese kerk rondom hierdie saak. Handelinge 4:29 tot 31. En nou, Here, let op hulle dreigemente. Ge gee aan die diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord spreek want hulle het gedwing hoeveel keer het hulle gesê jy sal nie hieroor praat nie die keuses van jou woorde ek kies om oor god te praat ek kies om die waarheid te praat ek kies om oor oor die ware die koninkryk te praat ek kies om die woorde van die lewe te praat wat kies jy want as jy kies om te sê wat god sê gaan daar weerstand wees as jy kies om te sê wat God sê. As jy kies om te praat jou opinie, dan soos 'n dwaas kan jy net uitgooi wat jy wil. Jy kan sê wat jy wil. Jy het 'n vryheid en baie keer kan ons 'n uh, vryheid ervaar en ons dink dis die vryheid van die Heilige Gees want ons kan sê wat ons voel. Maar om net te sê wat ons voel, is dit dwaas. Ja, ek kan goed op die tafel sit en sê wat ek voel daar sodat ek dit kan verander en dan kan uitstap en sê wat God sê. Want die woord van God, die waarheid maak my vry. Of dit nou 'n pasiënt is, of dit nou iemand is wat kom vir berading, as dit iemand is wat gebind is, as dit iemand is wat hoe ook al voel, hy kom in en laat sy daai woorde, daai feite, daai eerlike woorde daar neersit. Maar hy moet met die waarheid daar uitstap. Met God se woorde moet hy uitstap. Es ons met mekaar. Laat dit sou wees. Daai skrif, let nou op hulle dreigemente en gee aan die diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord te spreek. Let op hulle dreigemente en beskerm ons teen hulle. Nee. Let op hulle dreigemente, Here, wat hulle ons mee betrek. Here, en en onvergewe hulle, maar beskerm ons teen hulle. Nee. Let op hulle dreigemente en Here help ons dat ons dit totaal sal ignoreer dat ons hulle dreig gemeente totaal sal ignoreer. Help ons om hulle dreig gemeente totaal te ignoreer. Geen intimidasie. Deur dat u u hand uitstrek tot genesing en teekens en wonderwerke in die naam van die Here, van u heilige kind Jesus. Toe hulle gebid het, is die plek geskud en hulle was vervul met die Heilige Gees en wat toe? Hulle het die woord gespreek met vrymoedigheid. Hulle het die woord gespreek met vreemoedigheid. Keuses van woorde wanneer die Heilige Gees jou vul, is daar sekere woorde. Klaar. Jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom, jy sal my getuies wees. Jy sal sekere woorde hê. Jy sal sekere woorde kies. Want as jy deur die Gees beheer word, kies die Gees vir jou die woorde wat jy sal spreek. Kies die Gees vir jou die woorde wat jy sal spreek. Maar dan het jy nodig om deur die Gees gelei te word. Nommer 2. Die diepte van jou woorde en dit lees is nie die diepte van jou die woorde. Daar's 'n hele paar skrifte rondom dit. Ek ek gaan nie nou op dit ingaan nie, maar in Hebreë in in Spreuke 18 praat hy van die diep waters. Watter woorde lê daar diep in in jou in jou onderbewussyn, dit wat onderdruk word of onder die Heilige Gees lyde. Diep waters. Wat wat is daai wat is daai Spreuke daai daai gesegde stille waters, ja stelfwaarders diep in grond en onder dryf onder dryf die duiwel rond of onder wat draai ek sê ons draai <laughs> onderdraai die duiwel rond nê nee. daar diep onder in jou is dit die heilige gees lei dit want daar diep inne in jou is dit die fontein van lewende water wat opborrel vanuit jou gees van die diepte van wie jy is die genuine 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 jy jy's 'n gees en ja in jou siel kan jy moederloos voel in jou siel kan jy verlang in jou siel kan jy deur soveel dinge gaan maar trek uit die goud trek uit die fontein van lewende water wat in jou gees is wat in jou gees is amen strome sekere tipe tipe met een e uh, tipe woorde wat net begin vloei uit jou hart. Fontein van wysheid wat uitkom. Die word praat daar van alles, dit is soveel gekonnekteer met wysheid. Menne moet messies jy sal nie glo nie. Woorde wat kragtig uit die diepte van jou hart spontaan kan kom met 'n sigbare effek. Met 'n sigbare effek. Daar's 'n sigbare effek wat dit het, het. En Toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd. Het het hulle as metgeselle van Jesus herken. Daar was 'n sigbare effek. Dit was sigbaar en hierdie klomp geleerde mense was geskok. Ek sien, ek sien hierdie ek sien hierdie man, maar hy het soveel wysheid. Maar hy's ongeleer. Waar het hy dit gekry? da die diep inne die, is 'n fontein van wysheid woorde wat kragtig uit die diepte van jou hart spontaan kan uitkom die woorde van wysheid is daar binne in jou in jou gees wag kry al hierdie wysheid van bo god se wysheid is van bo hier ingeplant in my gees en dit kan uitkom 'n fontein van lewende water is dit is net Johannes 4 nie nê wat Jesus vir daai vrou somaritanse vrou die openbaring gee en en ons kan op daai plek wees van gee vir my van die lewende water. En waar iemand vir jou die lewende water moet word, moet moet gee. Hulle moet vir jou water gee. En is reg, deur God se genade is daar lewende water wat ons van mekaar gee. Maar binne in ons, ons onthou jy al ons het daar oor gepraat, binne in ons moet hierdie lewende water water iets word die lewende water word 'n fontein. Dit is nie net jy het 'n fontein binne in jou nie. Maar as jy met die lewende water van sy woord, as jy bid, as jy as jy jouself kan gee dat die Heilige Gees in jou werk en al hoe meer deur jou werk, word dit soos hierdie kom julle met die met die karretjies, dynamo, wat hierdie dit word hier opgewek in jou. Hallo? Is jy nog met my? Ek wil amper sê Aln mense kan nog die kers stoot. Deur deur die Here se genade stoot hulle jou waar jy moet wees. En jy hoor die woord en hulle help jou en dan gaan jy. En jy word gestoot waar jy moet gestoot word. Hou die kamera by en daar waar jy moet gaan. Hallo? Maar die Here God se genade is reg en byteken moet ons nou maar stoot in die panel beater. Byteken moet ons hom daar hak en moet ons hom panel beater toe vat. Ons moet hom garage toe vat. Alles is reg. Geen veroordeling. Niks. Ons het inderdaad nou gestamp en hier is nou 'n kneus ding, né? Nee? Hallo. Linker wiper is af. Reg, hy's nog nie teruggesit nie. Maar, maar hallo, is ons met mekaar? Maar eerliks moet die engine begin werk. Daar ens moet dit word hier binne, 'n stroom van lewende water, 'n fontein van lewende water. Ergens moet hierdie engine begin werk. Hy moet geolie wees. Amen. Dis nommer 2, nommer 3. Ons gaan amper vir 'n landing. Daar is hy. Woorde van jou gees woorde van jou gees. Jy keuses in jou woorde. Soet jy gekies te jou hart vir die Here gegee het, jy keuses my dood en lewens in die mag van die tong. Jy maak 'n keuse terwyl jy nog niks voel nie. Baie kere sal jy niks nog voel nie, maar jy kan daai keuse maak om sê ek gaan nie hierdie vrot attitude hê nie. Ek kan dit kies. Want my woorde hoef nie uit die hel uit aangesteek te word nie. Maar die woorde kan kom van uit hierdie fontein van lewende water hier binne, né? diepte van my woorde nie uit die helheid nie maar uit my gees uit keuses van woorde diepte van woorde die woorde van my gees gees is eintlik daar 'n klein letter die gees van 'n man ondersteun hom in sy krankheid maar 'n verslae gees wie kan dit opbeur wie kan dit opbeur as jou gees moeg geveg is nou ek wil sê jou gees is perfek hy kan nie moddeloos word nie maar as jou gees die heeltyd moet so staan want jy't so 'n geveg, jy body so jou gees. Jy druk hom so onder met jou siel wat hy tantrum gooi, wat sê ek is depress. Ja, ons gaan deur goed en baie keer is dit sekerre goed wat ons moet wat ons wat ons gaan help om uit dit uit te kom, maar negativiteit. Daai versoeking, daai rebellion, daai stry met iemand en jy sit daai ding op jou gees die heeltyd kyk jy sit om daarop jou gees. En jou wese sê, maar hoekom werk dit nie? En jou wese sê, hoekom werk dit nie? Hoekom bly ek gespanne? Wie kan daai man opbeër? As hy nie sy gees gaan voed met die woorde van die Here nie. As hy nie sy gees gaan sterk maak met gebed, as hy nie in sy hart begin bid nie. Watter wordes in jou gees gedeponeer? Saam met watter gees getuig jou gees? Romeine 8:16 Wat sê Romeine 8:16? Die Heilige Gees getuig saam met my gees. Daar's 'n getuienis in my hart. 'n Getuienis. Hoe kom dit binne op? Hoe oorwin jy? Volgens Openbaring 12:11 Hela sal oorwin deur die bloed van die lam en die woord van die heilige geitennis. Wanneer jy in die Heilige Gees saam getuig, is dit oorwinning. Wat uitkom as oorwinning? Jy's 'n oorwinnaar en meer as 'n oorwinnaar, want as die Heilige Gees en jy saam getuig, jy getuig jou oorwinning. Ek getuig dat God goed is. Ek voel so, ek is mondeloos. Ek voel dit en dit is reg, dis realiteit. Jy voel negatief, jy voel moedeloos en al hierdie goed, jy voel hierdie angstigheid, jy voel dit is dis oukei okay, en jy het goed wat jou kan help. Jy het jy het mediese ondersteuning wat jou kan help om uit dit uit te kom. Maar aan die einde van die dag moet jy van uit jou gees uit kan opstaan. Moet al hierdie ander middele nie die kruk wees om dit nie te hanteer nie. Moet dit nie 'n kruk wees om dit nie te hanteer nie. Hallo ik kry ek kry ons in in, in die sielkine en en al hierdie goedjies is nie te krik. Vra maar vir Stefan hulle hoe die Here hulle 'n lekker ehm um, uitgedag wat die Here hulle gebruik dat hulle die antwoord van hierdie wysheid van God oopbring en wat ouens kan verander en hulle kan opstaan. Dat hulle weet ek stap hier uit en my pil is nie die antwoord nie. Maar God is die antwoord. Hierdie pilletjie kan kom en hy kan my ondersteun vir hierdie tyd. Hy kan my liggaam ondersteun om seker goed in plek te kry. Hallo. My God, hier's the ultimate aanse. Amen. Is ons met mekaar? Wat getuig in jou gees? Want anders se vat jy nie die getuienis van verwerping. Ek voel verwerping, ek sien ek het hierdie goed verkeerd gedoen en 'n gees van verwerping, gees van veroordeling, gees van performance, gees van godsdienstigheid. Allei goed, welkom getuig. sien jy? sien jy? sien jy? En stem jy saam met die getuienis van daai demoon van verwerping, daai duiweltjie van Jy sal dit nooit regkry nie. Daai hyveltjie wat sê jy's 'n mislukking, man, jy's 'n washout. Jy's rabbis. Gaan jy saam met daai ding getuig? Want so is die vernedering daar. So is die verloor. So is die verloor daar. Maar saam met die Heilige Gees is die oorwinning daar. Oorwinning daar. Oorwinning daar en jy sal oorwin deur die bloed van die lam en die woord van jou getuies. Ek is vol van woorde, se Job. Die gees in my binneste dring my. Ek is vol van woorde. Dis vir my 'n fantastiese sin. Ek sê, Here, help my. Ek moet so vol van U woorde wees. Dat is iemand my klap. Moet U woorde uitkom. Moes U woorde baie keer al uitgekom het. Wat toe nou nie uitgekom het nie. Maar in die toekoms, asb lief Here, dat ek vol van u woord wees en dis dit. Dis dit. Hulle het ons altyd die ou ou voorbeeld van die sponsie, né? Dit wat daar binne in die spons is, as jy die spons druk, dan kom uit wat binne in die spons is. Daar 'n klomp gif in hy spons is en jy druk hom en daai gif gaan iets seer maak. Maak seker, daar binne in jou is jy vol van die woord, vol van die woord, dat as die druk kom, is dit die woord wat uitkom. As jy dan hy wil dink hy plaas druk op jou. As jy druk op jou plaas dan kom die woorde uit. As jy sê dan druk op Jesus plaas. Die woord sê dit? O, oh, maar die woord sê dit ook. Sê Jesus. Die woord sê dit. Spring af. O, die woord sê dit ook. Het gekom vir die koninkryke om u se koninkryke te word. Hierso, hier sien kon ek regtig die rede hoekom die Vader hier gestuur het dat die koninkryke van die wêreld, die koninkryke van ons God word. Hier is al die koninkryke van die wêreld. Wyg net 'n so bietjie vir my. Hier daar's die inskryf, die woord van God sê jy sal net die Here jou God aanbid. En hy moet so maak. Die vyand moet so maak. As hy na jou kyk en jy maak jou mond oop, moet die vyand so maak. Hallo? Nie as jy jou mond oop maak, maar die ver nader kom iets maar sê. Ja, dis waar. Jy is gemors. Ha, jy sal dit nooit regkry nie. Jy sal altyd klomp rabbies in jou hart hê. Ja. Ek getuig saam met jou. Daai die môre realiteit getuig saam met jou. Aa. Heilige Gees getuig saam met my, want ek gaan sê wat hierdie woord sê. Want ek gaan vol wees van hierdie woord. En die Heilige Gees gaan die getuienis bring, né? en die Heilige Gees vat daai woord en hy maak dit lewe in my. Amen. Nommer 4, die naam van jou woord, hou hy sal klaar daai. Ons moet vikkel. As hy sê, die naam van jou woord, die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdige hardloop daarin en hy word beskidd. Regverdige hardloop daarin en hy word beskidd. Askie staai die woorde van jou Gees in Handelinge 2. Nuwe Testamentiese Kerk. Onthou net in Handelinge 2, julle ken daardie deelte en ek sal my gees uitstort op alle vlees. Vlees, jou vlees is jy moet net die Heilige Gees moet opgestort word, uitgestort word op my gees. Nie op my vlees nie. Hoekom op my vlees? Want God wil my hele wese. He. Hy stort sy gees net op jou hele wese. Op jou hele wese. Dis ek hom jou vlees kan beheer word deur die Heilige Gees. Want hy stort alles uit. Amen. Es ons met mekaar. In die naam van jou Woorde. Ek staan in die naam van wat? I will not stand for this. I will stand for that. En so staan in soveel mense net hulle gestaan. Ek staan vir dit en op so 'n manier is miljoene mense geslag. Dis dood in wêreldoorloë. Want ek staan vir dit en that's that. Wow. Ek staan in die naam van iedder. Ek staan in die naam van Wat ook al ek wil sê, ek staan in die naam van Mohammed. Ek staan in die naam van En ek staan in hy naam en ek is bereid om wat en wie ook al te slag wat voor my is. Maak seker in wie se daarb staan jy. Ek staan in die naam van verwerping. Ek staan in die naam van van hierdie ding. Dis wat ek dis wat ek het. Ek staan in die naam van hy's verkeerd, ek was reg. Ek staan in die naam van uit my seer gemaak en daarom sal ek nie my hart weer oopmaak met hom nie. Ek staan in die naam van die dinge werk net nie uit. Jy maak nie saak hoe jy bid nie met die finansies werk dit nie uit nie. Ek staan in die naam van modeloosheid. Ons kan nou maar bid vir genesing. sien ons kan nou bid vir genesings, maar hoekom werk dit nie uit nie? O, daar's soveel goed wat ons nie verstaan nie. Daar's soveel goed wat jy nie gaan verstaan nie. Maar vandag vra die Here jou in wie se naam gaan jy staan? Want nog steeds, al verstaan jy nie, staan net in een naam, staan nie. Want net in daai een naam is jy veilig. Net in daai naam het jy oorwinning. Net in daai naam gaan alles buig om te sjarap en erken. My planne gaan nie werk nie. Maar jy gaan staan in daardie naam in aanbidding jy gaan staan voor jou koning. Jy gaan staan voor daardie naam en hom aanbid en hom eer. Hallo. Maar al die demoniese robbes en al die vlees wat sy eie ding wil doen, dit moet buig. Dit moet buig. Laat dit so wees. En watter sterk torens vind jy skuilings in die naam van omstandighede, opinies, emosies seer? En watter sterk torens voel jy vandag veilig? dat jou hart hier eenkant net in jouself is in 'n toering van as ek en myself in 'n in 'n plek waar ek ek voel veilig maar dit is ek en ek eintlik alleen hier binne. Dis nie 'n plek van veiligheid nie. Dis 'n plek waar robbies kan groei. Dis nie wat God vir ons het nie. Dis nie wat God vir ons het nie. Is jy met mekaar? Vers. Handelinge 4 vers 19. Toe antwoord Petrus en Johannes askie vanaf vers 18 en hulle het al geroep en nie, en bevel gegee ek beveel julle om in die geheel om in alles in alles wat julle sê in ag nie in die naam van Jesus te spreek of te leer nie julle gaan nie hierdie naam gebruik nie hoeveel keer is dit en hoe is dit daar buite naam van Jesus kan nie gebruik word nie en as hy gebruik word word dit bespot word dan is dit 'n vloekwoord. En ons het hierso 50 keer gesê, sorry, 150 keer al gesê, hoekom is Mohammed nie 'n vloekwoord nie? Mohammed. Wie dan so gevloek. Ach, Mohammed. Ik praat nie van dat ons die naam van die Here weet, maar ek praat van die ouens daar buite. Of hy's geskok en hy sê Mohammed. Nee maar hulle gepreek dan van Jesus. Hoe kom? Dit bewys net hy is die naam bo alle name. Daar's net een naam wat aangeval moet word. En die duiwel expose homself. Die duiwel expose homself in Mark eintlik ons eie strategie belaglik. Want dit wat hy probeer doen, bewys net juis dat die naam bo alle name is die naam van Jesus. Amen. Is julle met my? Ek het julle belet. Ons het julle belet dat julle nie in hierdie naam mag praat nie. Klaar. En vers 19. Toe antwoord Petrus en Johannes sien vir hulle of dit reg is voor God om julle meer gehoorsaam te wees as God. Moet julle self beslis. Want vir ons is dit onmoontlik om te spreek. Niet te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. Wat sien jy? Wat hoor jy? dis wat jy hoor gaan praat. Dis onmoontlik my bood my sussie vir jou om nie te praat. Omdat dit wat jy hoor en sien, dit wat jy die meeste hoor, dit wat jy die meeste sien, daaroor gaan jy praat. Dit is maar net hoe dis hoe, dis is hoe dit werk. Jy gooi die bal op, die bal kom af. Hallo, dit wat jy gaan praat, dit wat jy gaan sien, dis wat jy gaan spreek. Klaar, dis so so reaksie. Dis nie die bal maak 'n keuse daar in die lug. Maar dis dit ons dink ons kan doen. Ons kan enigiets sien, ons kan enigiets hoor, ons kan ons vul met whatever. Maar dan wil ons hier keuse maak om al die regte dinge te sê. En dit gaan nie werk nie. Jy kan nie die bal nie in die lug gooi en sê jy bly daar, jy bly daar in Jesus naam. <laughs> jy gaan nie daar bly nie. Jy vul jou met die regte woorde. Jy fokus op die regte dinge en dit gaan uitkom. Dit wat reg is. On, ons kan nie iets anders te doen as om te praat oor wat ons gesien het en wat ons gehoor het. Jy sit in die issues. Jy kan nie anders te as om te praat oor die issues nie. Jy fokus op daai seer, jy fokus op daai teleurstelling, jy fokus op daai ding. Jy kan nie anders te as om daoor te praat nie. Dit is nie hoe dit gaan gebeur nie. Klap. Die naam van jou woorde. Sien jy is omstandighede, vrees, Wat is dit? Is dit jou opinie? Dit wat jy dink is reg. Jou opinie oor corona en wat gaan gebeur in die eindtyd. Oef. Mag God ons help. Al ons word die eindtyd nog meer eintlik as vroeër. Is dit wat jy ewig op jou mond moet sit? Mira's ooit vroeër in hierdie woord. Die meeste van hierdie woord is hier aan die einde by Openbare. Wat jy ewig op jou mond moet hê en nie kan luister na elke tweede man nie. Want dis die ding aan die einde is die woorde op ouns se lippe wat die grootste dwaaling gaan wees. Die teken is nie die 666 nie. Die teken van van dit wat uit die hel uitkom is misleiding. Misleiding. Hulle gaan die kerk mislei. Hulle wil die kerk mislei die vyf dat selfs die wat uitverkore is as God nie kom nie misly kan word. Misly kan word. Nie doodgemaak kan word nie, nie martelaas word nie. Maar selfs dat die uitverkore mislei kan word. En God daar's 'n versoeking wat bo ons kragte kan gaan wat God ons self beskerm van. En dit is dat die kerk totaal mislei word. Wat gaan vandag in jou aan? Maak seker dat daai woorde van ons leiding, dat jy nie sommer dit op jou lippe sit. Ja, nie die woorde van ons leiding, enige woorde sommer net op jou lippe sit, maar sit die wag vir jou mond, vra Heilige Gees. Help my om dit te toets, help my om dit te toets, help my om dit te toets. Al was eendag op die universiteit was daar een was daar 'n krisis gewees en ons het al harte vir die Here gegee. Ons kom in die bungalow in en bungalow kosies kosies in en en um, ons is in hierdie geselskap en hierdie ou praat man maar ek is 'n man van God en ek is dit en ek is dat ek het nog nooit in my lewe was ek so geëer soos daardie dag en daardie plek en dan sê dit was die enigste keer in my lewe wat ek so iets beleef het en ek besef net dis 'n duivel wat praat maar hy sê die mooiste dinge van die woord hy sê die mooiste dinge. En ja man, en ons bid vir julle en die kerk moet dit en die kerk moet dat en dit en dat en dat en dat. <laughs> Op beaug het ons dit ons se duiwel uitgedryf. Van die ouens het 'n bietjie geskrik ook. En ek self was geskok oor hoe hoe het ek eintlik maar geglo wat hy sê want die woorde kan reg wees. Onthou jy hulle Paulus wat ook gesê het, uh, wat daai vrou wat gesê het, "Ja, kyk na hulle, kyk na hulle, manne van God in dit en dat en dat en dat." En op 'n oom was was die hierdie apostel nou so geïrriteerd, so dryf hy die duiwel uit, uit haar uit. Hallo? Dit gaan so met mekaar. Wat sê ek? Jy moet die geeste toets. Iemand kan aan jou toe kom, jy kan sien, jy kan lees wat so perfek korrek lyk. Like maar jy met in jou gees kan toets. Hoe kan jy in jou gees toets? As jou gees nie sterk is nie, as jy die woord nie in jou gees gesit het nie, as jy nooit Bybel gelees het nie. Ek praat van Bybel lees en dit beteken vir jou niks in die sin van klink verkeerd. vir jou siel. Jy kry nie wow, jy ervaar nie. Ah, jy ervaar ah, ervaar dit doc. Jou siel kan nou maar sy ou tendrompie gooi. Hoor. Jou siel kan nou maar kinderagtig wees. Jou siel kan nou maar immatuur reageer. Maar lees daai woord. Hy gaan in jou gees in. Hy bypas. Jy verstaan. Dis soos iemand wat eintlik iets so van tendrom van want hy voel kinderagtig, hy voel verwerp. Maar goed. Maar as hy in sy gees oop is as in se gees hoop is dit sal inkom. Lees die woord. Vul jou met die woord my broeders, my sus, sodat jy môre nie mislei word nie. Amen. Reg, right, laaste een. Want. Oh. 5. Die seën en die vloek van jou woorde. Daarmee loof ons God, dis 'n Jakobus 3. Daarmee loof ons God die Vader en daarmee vervloek ons die mense wat na sy gelykenis, na die gelykenis van God gemaak is. Hoe vloek jy die mense man? Kyk hier na die mense en dan gee hier die vloekwoorde, jou en jou en jou klomp en jou klomp. Nee, nie noodwendig nie, nie. Maar jy spreek sulke sekerige goed. Die hele regeringskorrup man. Dis 'n vloek uit die hel jou tong was nou net met die vuur uit die hel uit aangesteek en jy het gesê en hierdie almal in die regering gevloek en gesê almal is korrup is dit so nie daar's boeties en sissies wat vir God staan maak daar's boeties en sissies wat in gebed staan wat vas wat bid ek weet van prokurieurs met daai een keer wat hulle met daai met so 'n klomp vertoe wat ingegees en wat daar sekerre man en vroue is wat wel 'n sekerre staan maak vir God rondom sykretipe Eva Laka. Dit het nie heer gegaan nie, maar daar was soveel ondersteuning en hierdie ouens het hulle lewens gewag. Nou kom ons sien eerder hulle poste, hulle hulle wat hulle gehad het. Daar's soveel kinders van God wat soos daar's Daniels, daar's Josephs, daar by die government. Inspreek jy 'n vloek met met 'n vuur op jou tong wat uit die hel uit aangesteek is om te sê alles. Wees versigtig. Wanneer jy 'n foutjie sien met iemand, 'n fout met 'n leier, 'n fout met dieene, maak seker jou tong is nie uit die hel uit aangesteek om seker genoeg te dink in jou kop, in jou hart en fisies deur jou lippe nie. Daarmee loof ons God en daarmee vervloek ons mense. As jy nou kyk na Jakobus 3, daarmee loof ons, daarmee vervloek ons. daarmee seën ons, daarmee is ons se vervloeking. Dit kan tog nie wees dat uit dieselfde fontein daar vars en bitter vars in brakwater is nie. 'n Veyeboom kan tog nie olywe dra nie. Da't kom ons nie daai verwarring hês nie. Veye olywe, wat beteken dit? Ek sê net as dit 'n veyeboom is, moet jy sekere sekere vrug verwag. God verwag 'n sekere vrug van jou want jy is 'n boom geplant by waterstrome jy sal vruggie op jou tyd dit is wat god sal doen hy gee die vrug paulus het geplant apollos het nat gegooi sê die skrif maar god het laat groei god gee die vrug en as jy jouself posisioneer as 'n vye boom jy vye sal jy dra maar hoe is dit moontlik dat jy oleywe gaan dra as jy vye boom is kan nie weet nie sien so ek moet my op die regte plek posisioneer onthou wat ons hier gesê het ek moet my op die regte plek sit en besluit ek gaan nie dwaas wees nie god se wysheid gaan my beskerm as iemand sê ek het god lief en sy broder haat hy se Lenaar Jesus sê seun die wat jy hulle vervloek seun die wat jy hulle vervloek al wat ek daarby verbyvo handelinge 7 Ek wou en hoef nie eintlik hierdie skrifte vir julle te gee. Julle het dit eintlik al klaar gekry met die leering wat ons gedoen het. Ons noem dit Stefanus, julle ken dit. En hulle het vir Stefanus gestenig terwyl hy die Here aanroep, terwyl hy sy mond oopgemaak het. En hy het gesê: "Beskerm my, Here, beskerm my. Ek staan teen hierdie klomp. Beskerm my teen hierdie stene, beskerm my teen hierdie klippe in Jesus naam. Beskerm my, Here." het gesê in u woord u sal my beskerm ek is onder die vleuels van u genade en u sal my voetstappe rig hallo my hand sal oor jou wees Here ek staan op hierdie 3000 beloftes in u woord hoe u my gaan beskerm ah, is moeilik jy moet op daai oomblik weet wat is die woord wat op jou lippe moet wees jy kan my boot my sis as jy die woord ken Kan jy soveel woorde op jou lippe sit? Maar dit kan die woord wees wat die satan op jou lippe sit. Die duiwel kan 'n skriffie op jou lippe sit. Jy klippe, jy het nie brode nie. En die duiwel sê sit die skriffie op jou lippe dat in die naam van Jesus sal hierdie klippe brode word. Dit dit is wat die vyand vir Jesus gesê het. Dit is wat die vyand vir Jesus gesê. Hallo is hy nog hier? Maar dis nie daai skriffie wat nou op jou lippe moet wees nie. En en dit wat jy daarmee doen is nie wat wat God wil jy moet doen nie. Hallo? Daar's 'n skriffies wat op die lippe was van die Fariseërs. En van hulle skrywers was baie akuraat aangehaal. Maar totaal buite konteks. Wat hulle so mislei het dat hulle gesê het, maak hom dood. So Jy kan die skriffie ken, maar die skriffie is baie gevaarlik. As jy die skriffie nie reg hanteer nie, gaan hy skrif op jou mond. Gaan hy baie gevaarlik wees want hy is genuine twee snydende swaart. Maar hy's nie jou swaart nie, dis die Heilige Gees se swaart, die swaart van die Gees. Is ons met mekaar. Helaat hom gestendig terwyl hy die Here aanroep en sê Here Jesus ontvang my Gees en hy het op sy knieën neergeval met 'n groot stem uitgeroep: "Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. Seën hulle, die wat jou vervloek, die wat jou vervloek tot in die dood in. Die wat jou met klip gegooi tot in die dood in. Daai een wat jou tot in die dood in met klippe wil gooi. Seën hom. Seën hom. Here, wees genadig vir hom. Laat u hand van genade oor hom wees. En op daai stoot met 'n gewete, my tyd op aarde is verby. Ek het nou nie my roeping gemis en die duiwel het my gesteel. Ek was op 'n verkeerde plek en en toe die vyand gekom en my, my klippe deur het gegooi. Die vyand het gekom? Het my, my klippe het dood gegooi. So het ek vir die vyand gebid op die jaar die stadium as ek sê die fisiese mense. En toe het ek vir die vyand gebid en toe het ek gegaan en ek sê Here Jesus my gees. Want dit was my tyd. Ja, my broer. Mag God ons help. Mag God ons help. Ek dink dis dit, né? Dan wys lei ek dan af die seën in die vloek van jou woorde. Jy het 'n geleentheid om mense te seën. Jy het 'n geleentheid om mense te seën.